Kolossense 4 vers 2 tot 6. Volhard in die gebed, wees daarby waaksaam en dankbaar en bid te gelykertyd ook vir ons. Bid dat God vir ons 'n deur vir die woord oopmaak sodat ons die geheimenis van Christus kan verkondig waarvoor ek hier gevangene sit. Bid dat ek dit duidelik sal verkondig soos dit my opgelê is. Tree met wysheid op teenoor alle mense wat nog buite die gemeente is. Maak die beste gebruik van elke geleentheid. Wat jy sê moet altyd vriendelik wees en van goeie smaak getuig, en jy moet weet hoe jy elkeen behoort te antwoord. Paulus gee vir ons 'n belangrike opdrag hier in Kolossense 4. Hy sê, volhard in gebed. Want gebed is die een plek, die een ding waar Satan alles sal probeer om dinge vir ons moeilik te maak, juis omdat hy weet watter krag daar opgesluit lê in gebed. Daarom sal hy probeer om jou te verhinder om te bid, om vir jou verskonings te gee hoekom jy nie hoef te bid nie. Maar moenie vir sy strikke val nie. Nee, sê Paulus, volhard in gebed, want jou krag lê in gebed. Bely vandag voor die Here dalk jou biddeloosheid, dat jy nie genoeg tyd maak vir hom om met hom te praat in gebed nie, nie genoeg tyd maak om na hom te luister in gebed nie. Paulus sê, wees waaksaam. En wanneer jy bid, moenie net kom met jou lysie en vir God sê, dit het ek nodig en dit het ek nodig nie. God weet dit. Kom in dankbaarheid, sê Paulus, na God toe. Sê vir die Here waarvoor jy dankbaar is in jou lewe. Fokus op dankie sê in jou gebed. En sê hy, bid ook vir die verkondiging van die evangelie, want die wat aktief besig is om die evangelie te verkondig, ons veg op die voorste linies en daarom benodig ons krag en beskerming meer nog as ander. So bid ook vir elke een wat besig is om die evangelie te verkondig. Bid dat God hulle sal krag gee, bid dat God hulle sal beskerm en bid dat God vir hulle die woorde sal gee wat hulle nodig het, sodat ander die goeie nuus kan hoor. En dan sê Paulus ook hierso, tree met wysheid op teenoor mense wat nie die Here ken nie. Wees altyd vriendelik teenoor mense, want jou vriendelikheid getuig van God se goedheid. Jou vriendelikheid sê vir mense, God lewe, en dit trek hulle na God toe aan. Kom ons doen dit, kom ons volhard in die gebed, kom ons tree met wysheid op teenoor mense wat die Here nie ken nie, kom ons wees vandag vriendelik. Here, U gee in die woord vir ons 'n praktiese raad. Help vir my om vandag te volhard in gebed, om vandag genoeg tyd in gebed te spandeer, om met U te praat, Here, maar ook na U te luister. Help vir my om nie net te kom met my lysies van dinge wat ek nodig het nie, maar ook my dankbaarheid teenoor U te wys wanneer ek bid. Help my om met wysheid op te tree teenoor die mense wat U nie ken nie, Here, en gee vir my vreugde in my hart sodat ek vriendelik kan optree teenoor alle mense wat vandag my pad kruis. Dit bid ek in Jesus se groot en wonderlike naam alleen. Amen.